Dames en here, die volgende geveg is vir drie rondes van 3 minute elk. Ons eerste vegter in die blou hoek. Hierdie man is 'n Angus beesboer. Hy maak sy MMA debuut vandag en hy weeg in op 88 kg in sy voetjies. Hy verteenwoordig sy plaas Golden Fruit Angus Stud Farm. Aan die pad van Brits, Zak, Zak Steyn. Sy opponent in die rooi hoek. Hierdie man is 'n groente- en visboer. Hy maak sy MMA debuut vandag en hy weeg in op 83 kg in sy voetjies. Hy verteenwoordig sy plaas Aqua Agri vanaf die majestueuse Secunda, David Blokketiel Louw. Hierdie geveg word geborg deur Grainvest. 'n Paar boos hierso van die manne in die arena vir Blokketeel. Natuurlik almal hierso het die reeks baie naby gevolg. En ek moet sê, David het van die begin af sy intensies baie duidelik gemaak. Hy het geweet wat hy wil doen. Oh, is 'n lekker begin. Yes, Wow, is maar klaar. ongelooflike choke. Hy is diep en seer. Ongelooflike goeie boonste beheer. Hy moet nou daai hande bymekaar kry. Dit het amper gelyk asof David wil tap. Ek het ook op 'n stadium gedink hy gryp dalk vir 'n tap. Dalk net moontlike hand daar gegryp. Daai boonste beheer is belangrik. Zak luister baie mooi vir sy hoek. Maar hy weet wat gebeur as hy nie. Ja. Ja, die regte fight is backstage. Dis so ongelooflik lekker om met jou te kan Afrikaans praat hierdie keer. It's amazing. Ja, hy wil nie hammies keer nou nie. Baie mooi nie Baie na die goeie body knie. toe. Baie mooi beheer hierso. Amper 'n bietjie van 'n kopstamper daar. Zak druk die pace. David lyk bietjie uit op sy voete. Mooi leg kick by Zak. Baie goeie leg kick. Mooi pace hierso by Zak. Zak wat mooi reguit houe slaan. Lyk of hy 'n reach voordeel ook het. Yes, maar David bring daai hou van Pretoria Wes af. Nou die eerste bietjie, Stoei. eerste moeilike posisie vir Zak. Kom ons kyk hoe doen hy in hierdie moeilike onderste posisie. Hy kan dalk die choke kry daar as hy besop vir sy nek. Maar hy Nog is los. 1 minuut om te gaan in hierdie ronde. Baie mooi terug na sy knie toe. Hy moet nou net nie sy rug opgee nie. En baie mooi boonste beheer hierso vir Zak. Mooi op sy knie. Hy pressure mooi in die fence in. Jammer vir daai vieslike Engels. Nee, is onvanpas. Ja, sorry. Dis ek's 23, gee my 'n breek. Sorry. Zak wat regtig die druk opsit. Definitief, hy push die pace. Jy gehoor dat ek wakker is nou. Daar was amper 'n meerminskop, so 2 voete. O, en Zak het gegly nou. Nou is hy in daai onderste posisie met 10 sekondes om te gaan. Beide van hierdie manne het 'n ongelooflike pace gedruk. Ja, die tempo was 2 ongelooflik. sekondes hoor en 'n ongelooflike goeie ronde. Baie goeie. Sterk ronde van beide hierdie manne. David het nou net plat op sy rug gaan lê net na die ronde verby is. Dis nooit goed nie. Nee, dis nooit dit ek doen dit as ek kombuis toe loop. Maar hierdie manne is bietjie fikser as ek. Ek's nie 'n dokter nie, maar ek dink dit is baie goed. Nee, dis ou kan maar bietjie water neem vir dit. Zak vol glimlagte daar so in die corner. Ek dink hy is net bly hy kry nie 'n plat hand van Stef nie. Nog nie. Nog. Kom ons kyk, wil jy geld op dit sit? Dit lyk dan weer so. Alhoewel Stef begin bietjie. Hy moet 'n bietjie anger management kyk na. Oorweeg. Ek dink David gaan bietjie ek dink die ronde gaan bietjie stadiger begin. Wel, Definitief. daai eerste Adrenalien wat net, die manne het uit die blokke gespring. Chaos. Kom ons kyk hoe lyk die pense. Haal hulle diep asem deur daai pense. Lyk nie so nie. Albei lyk in goeie shape, man. Ek moet sê hulle is wel altyd goeie shape. Oef. Goeie regter deur David. Baie mooi die gap toegemaak. Oh, hy's 'n baie, gaan vir die nek crank. Hy gaan weer vir die nek. Zak die hele tyd gaan vir die guillotine of die Definitief die 'n choke. Duidelike plan hierso. Hy kan sien hy het die potensiaal, jy weet, soos David het baie pull-ups gedoen, maar jy kan nie pull-ups doen met jou nekkie. Dit is baie moeilik. As ek Zak is, sal ek die afstand hou. Hy is vir my goed op die met die hande. Baie mooi op die hande. Lekker reach. Hy moet daai hande ophou na die swaai, 'n Bietjie die jab gooi. Maar David lyk moeg. David lyk baie baie moeg. Goeie leg kick. Sal bietjie meer composure soek van Zak. Partykeer met hierdie wille houe. Oh, baie mooi defense hierso. Nou lyk hierdie man 'n bietjie taai. Ooh, Daar's 'n mooi. 'n dwars kuduskop. Ek het al 'n tannie sien haar kinders so skop. O, daar gaan hy. Oh, Hy gooi hande asof hy op die by hom steek. Zak, druk die pace. Die man land oh, houe. Baie goeie hou. Harde houe. Die man land harde houe hierso. Daar's nog 'n minuut oor. Ja, Oh, soos 'n Dark Fan 05. Hier gooi. Yes! Alan Donald. Beide. Dit gaan nou neerkom op wie soek er die meeste. Oh, baie goed uppercut Wie van soek er David. die meeste? Met 30 sekondes oor in hierdie tweede ronde, die pace is ongelooflik hoog. Zak gaan kyk vir 'n takedown. Het hy die energie? O, oh, en daar vat hy hom af en daar vat hy top beheer. In daai half mount. Nou kan hy kyk net om houe te land. Ja, hy's in daar met die choke. Met 12 sekondes wat oorbly. Ja! Ja, tap hy. Wow. Zak! Zak vat hom. Steyn met 5 sekondes om te gaan. O my magtig. Ek kan dit nie glo nie. What pace. Mal pace, mal hard. Die man het gewerk hiervoor. Hierdie man het sy 6 maande se oefening begin met 'n kniegbesering. 'n Af knie. Sy knie was mors af. Hy het gesê hy kan dit doen. Hy het na die mense toe gegaan. Die mense slimmer as hy, die dokters, die bios. Hy het alles gedoen wat hy kan om daai knie beter te maak. En in 6 maande het hy voorberei vir hierdie fight. What a fight. Briljante pace, briljante showcase. Dit was ongelooflik. Hierso David gooi ongelooflike groot houe. Maar groot arms. Dit vat ongelooflik baie energie. Zak het baie mooi daai kop beheer die hele fight. Daar sien jy hoe set hy dit op. Jy kon sien hulle wou die heeltyd vir daai grond gaan. Hulle wou die heeltyd vir daai nek gaan. En eventually toe vang hulle hom. 'n Volle aand vir Team CIT, 'n volle aand vir coach Stefan de la Rey. Zak Steyn, Gulden Vrug Farms. Julle kan ongelooflik trots wees. David Lou, ongelooflike hart, ongelooflike pace. Hy het letterlik uitgekom hierso en sy alles gegee. O, ek dink o, okay, ons verstaan nou Zak en Anja. Ek dink hulle date. Hy het sommer die fight en die girl gewen. Baie dankie aan ons stream director vir daai joke. Volle krediet Dan aan weer hom. die skeidsregter wat hierdie geveg stop met 5 sekondes oor in die tweede ronde vir die wenner, Zak Steyn. Op baie ongelooflike noot in daai fight. Maak reg vir die battle te begin. Kry julle donker kol 'n bietjie ligter. Dan gaan ons weer. Zak. Zak. Zak, dit was insane. Dit was 'n moerse tempo. Jy het van die begin af ingeklim. Geen terughou hierso nie. Behalwe moeg, hoe voel jy? Ja, moeg. Ja, nee, lekker. Dit is wel lekker om hier te wees. Moet sê, ek is bietjie moeg. Ek gee nie verder problem met chom, gaan kry vir jou bier. Dames en here, gaan toilet toe, kom reg. Sê geluk vir hierdie lekker band.